Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by hierdie erediens vanoggend. 'N Besondere geleentheid waar ons die doop vanoggend gaan bedien. En tydens hierdie geleentheid is daar 8 doopelinge vanmôre. En 7 van daardie doopelinge kom uit ons Sonskynhoekie wijk. En ons het met die ouderlinge vergadering hier by ons saam gepraat dat Sonskynhoekie is 'n wijk van ons gemeente en vorm dan deel van ons gemeente. Soos julle allemaal weet, is omteens nou daar 'n hele klompie jare betrokke en Paul het nou onlangs daar betrokke geraak en ons gaan dit dan ook so reël dat Paul vanoggend diegene met wie hy nou 'n pad gestap het, dat hy die doop daar gaan bedien en ek dan die doop bedien van diegene met wie ek 'n pad gestap het. Maar ek sal nog steeds, sal ek hulle soos ons gebruik is met die liturgie aan die gemeente bekendstel. Het is vir ons 'n baie groot voorreg dat julle vandag hier by ons is. Mag julle welkom voel hier in ons midde en mag julle ook die warmte ervaar wat die Here deur sy gees en deur sy doop tot 'n eenheid laat volbring het. En dit is die eenheid waartoe ons altyd bly streef. Mag dit wat ons sê en dit wat ons doen vir die Here aanneemlik wees. Ons het vandag ook liedere gekies, wat omteens ook vir my gesê het, ek het nie al die liedere uit die hele liedbundel gekies nie, maar ek het verskeie liedere daaruit gekies, sodat dit verseker aan julle bekend is. En die heel eerste een daarvan is, wees stil en weet, ek is die Heer. Kom ons bly so sit vir die toetrede lied, dan staan ons op vir die seëngroet, en direk daarna sing ons die lofsang. Net 'n oomblik, broers en susters, om een of ander rede die tegnologie ons nou weer geval vanmôre. Jammer daaroor. Kan ek so vra, Marius, dat ons die 4de vers net weer sing? En dan wil ek sommer vra, kom ons staan terwyl ons dit sing en dan bly ons staan vir die seëngroet.
Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Broers en sisters, in die woord van God lees ons, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onszelf en die waarheid is nie in ons nie. Kom ons toets ons lewens aan Godse wet volgens Exodus 20. As ons eerlijk wil wees, sal ons opnuut erken dat ons allemaal sondaars is. Toe het God al die gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en die aarde en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag
het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang by woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbeer pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie valse getuienis teen een ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. In 1 Johannes 1 vers 9 staan daar, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alles, van al ons ongeregtighede. Laat ons ons sondes bely, kom ons sing, gesang 292 vers 1 en 2, my enigste troos. Broers en sisters, ons is so pas dier ons sang voor God erken dat ons sondaars is. God verseker ons dat hy ons vryspreek wanneer ons in sy woord lees. Almal het gesondig en is ver van God af, maar ons word, sonder dat ons dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek, vanweer die verlossing in Jesus Christus. Laat ons nou ons geloof so bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons het nou ons geloof bely. Kom ons loof God deur te sing uit gesang 498 vers 1 en 2, hy wat glo, word nie beskaam nie. Thank you.
Kom ons sluit ons hoë in gebed. Hemelvader, dank je dat ons in ons lied van die genade kan sing en die kan loof en prijs. Dank je Heere dat ons samen met die kerk door alle eeuwen hierbij ingeroep wordt, door die Gees, door die woord. O Heere, vandaag bij die doop, sê ons vir die dankie vir elkeen wat hier die sakrament ontvang. Dankie dat u die genade oor ons uitstort, lang voor ons dit verdien, zelfs nog voor ons dit verstaan. Vader, ons bid om als kerk voor u te bely. Ons wil graag vanuit ons doop lewe. Die vergifnis van sondes, die inlywing in u kerk, die deel word van die volk van God, van die huisgesin van God, diep in ons harte uitleef. Vader, vergewe ons, dat ons dikwyls so liefdeloos leef teenoor u, teenoor mekaar en teenoor u skepping. Help ons, dat ons liefde herwin kan word, niet gemaakt kan word, en dat het meer kan wees as waartoe ons in staat is. Hemelvader, dankie, dat ons in die liefde hier vergader. Gee dat die liefde ons elkeen sy harte sal verander, en dat ons saam met die skepping die loof en die prijs tot aan die uithoeke van die wereld. Heere, u ken ons volkome. U sien tot in ons wesensgrond. U ken ons elkeen sy harte, die bedoeling daarvan, maar ook die hartseer, die alleenheid, die verlange, die worsteling, die donker, wat daar ook al in elkeen sy harte hier mag leef. Heere, hoor toch ons gebed. Hoor ook daar die gebede wat na u toe uitstyg vanweë u Gees, omdat ons self nie eers dit kan sê nie. As dit te seer maak, of wanneer u te ver voel. Ons ken allemaal daar die tye, Vader, en daarom reik ons hande na mekaar toe uit in gebed in hierdie môre. O Heere, wil u vir ons geloof teruggee as dit dun geraak het? Wil u vir ons hoop gee as dit wegkalwe in die krake van hartseer en vermoeienis? Heere, wil u gee waar geen hoop blyk te wees nie? Dankie dat ons mag weet, aan hierdie kant van die dood en daar die kant, is u steeds God, en bly ons in u hand. Vertroos ons met daar die woorde. Helaas, Heere, bid ons, om vir die dankie te sê, dat die betekenis van u doop, van doek dra tot kierie dra en daarna, altyd ons lewens vasgryp, want u hand hou ons vas. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Ons lees vanmorgen saam uit Psalm 19 vers 1 tot 5. Psalm 19 vers 1 tot 5. Laat ons elkeen hierdie woorde dan saam lees. Sê dit saam in jou hart op, hierdie belydenis. Vir die koorleier, Psalm van Dawid. Die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Die een dag gee die berig deur aan die ander, en die een nacht deel die kennis aan die volgende mee. Sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan die boodskap uit oor die hele wereld, en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. Sonder spraak en sonder stem, of sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan die boodskap uit oor die hele wereld, en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde.
Hoe is dit moontlik? Wat een mysterie. Die skepping bring die boodskap sonder spraak en sonder woorde, 'n onhoorbare stem. En hierdie boodskap gaan uit tot in die uithoeke van die aarde. Die enigste manier hoe mens dit kan hoor, is om jou oë te sluit vir die verwondering, stil te word, en as jy jou oë weer oopmaak, te sien wat ons so maklik miskyk. Daar is soveel verwondering wat ons nie werklik met woorde kan hoor nie. Ons dink maar aan die mense om ons. Net 'n klein deeltjie van dit wat jy van iemand anders weet en hoe jy hulle ken, kom uit die woorde wat hulle sê. O, daar is so 'n misterie in die skepping van hoe ons ken en hoe ons hoor wat nie eers hardop gesê of tot uitdrukking kom nie. Nou die dag na die diens het hom Kokkie my uitgebil. Ons praat oor liefde vir die skepping en die misterie van die skepping. En terwyl ons hier buite staan, vat hy so 'n denkbeeldige sandkorrel so tussen sy vingers en hy sê, as jy 'n sandkorrel so wou neem en jy vra net die vraag, sandkorrel, waar kom jy vandaan? Sandkorrel, waar kom jy vandaan? Dink aan die sandkorrel wat jy optel hier op die Magaliesberg, een van die oudste bergreekse op hierdie planeet. Veel ouer, en dit was veel hoër as die Himalaya gebergtes. Met die eeuwe het dit net wegverweer en die valleie gevul. Mysterie. Ons elkeen het 'n hartklop. As jy hier leef, het jy 'n hartklop. En die bloed suis deur die are, deur jou hart, wat verder deur jou liggaam vloei. Die rede hoekom ons harte klop, is vanweë molekules genaamd hemoglobien. En as jy na daardie molekules kyk, dan bestaan dit uit verskeie atome. En in die hartklop, in die hartjie van hemoglobien, is daar 'n atoom. Wat is daardie atoom in die hart van ons harte? Dis yster. Daar. In daardie verbinding, in die hart van ons harte, is daar 'n ysteratoom. Waar kom ysteratome vandaan? Die enigste plek waar yster ontstaan het, is in die vorming en in eenploffing van sterre en planete. Dink aan. In die hartjie van jou hart is daar yster wat afkomstig is uit die sonnestelsel. Kan jy dink? Kan jy dink die eenheid met die kosmos wat hier deur ons are vloei? Kan jy dit dink? Kan jy dink aan hoe alles verweef is in hierdie skepping? Een van die verskonings van hoekom sekere lande walvisse uitroei, is dat hulle te veel vis eet. Nou kom ons agter dat soos walvisse minder word, is daar minder vis. Hoe maak dit sin? Hoe meer vis walvisse eet, hoe meer vis is daar. Hoe meer walvisse daar is, hoe meer vis is daar. Hoekom? Walvisse duik na die donker dieptes van die oseaan, waar baie min ander diere kan kom. En in daardie swem in die dieptes van die oseaan, wikkel hulle die plankton los. En daardie plankton is gevind met nutriënte wat die hele oseaan vul. Terloops, een van die elemente wat hulle loswikkel in die plankton is yster. Wat het my hart met die sonnestelsel en met walvisse te doen? Die Here het hierdie skepping so ongelooflik geskape. En daardie plankton wat opkom na die oppervlak toe, neem weer koolstofdioksied op. En word weer die asem wat ons inasem. En so is ons in walvisse en die see diere, die see lewe en plankton
so fijn met mekaar verweef. Denk aan jou asemteug. Selde denkwees daaraan dat die asem wat jy uitasem, word die inaseming van die bome en plante om ons. En die bome en plante se uitasem word die suurstof wat ons inasem. Dis asof ons uitgebreide longe het en die bome is deel van ons longsysteem. Dink 'n bietjie aan 'n woud terwyl ons nou praat van bome en plante. Ek lees wat 'n vrou skryf met die naam Suzanne Simmert. Sy sê sy het in 'n woud groot geword in Kanada. Oupa het die woud geken en hy het altyd vir haar gesê: "Woude is baie fyn verweefde stelsels, die hele natuur." En hierdie inspirasie loop daarop uit dat sy uiteindelik 'n plantkundige word. En as plantkundige het sy die teorie dat bome in hulle wortelstelsels met mekaar kommunikeer. Nou, soos julle weet, as jy wil navorsing doen, het jy geld nodig. Sy doen aansoek, maar sy niemand wil vir haar geld gee om navorsing te doen nie, want hulle dink is nonsens. Uiteindelik oortuig sy iemand om vir haar geld te gee en met die geldjie wat sy het, gebruik sy die tyd en uiteindelik gaan sy na 'n woud toe. En sy gebruik dan koolstofisotope wat sy dan 'n boompie verseël en spuit daardie koolstofisotope in daardie verseelde boom en gaan staan 'n tydjie terug en as sy 'n uur of wat later dit aan ander bome gaan toets met haar apparaat, dan het daardie koolstofisotope in die ander bome se blare teenwoordig geraak. Bome het 'n ondergrondse netwerk van kommunikasie. Hier's meer. Toe hulle begin die navorsing doen oor die verbindings wat bestaan, toe kom hulle agter dat 'n moederboom wat saailinge het, het baie meer stelsels na daardie boompies toe as na ander bome. Kan jy dink? Sy gaan toe verder en sy neem toe 'n boom, kry saad van daardie boom en van ander bome en sy laat daardie saadjies ontkiem in klein boompies en sy gaan plant daardie bome wat hierdie moederboom nou nie weet wie's haar boompies nie. As ek dit nou so kan sê, haar boompie kinders en gaan plant dit daar. Daardie boom maak dieper verbindings en voed daardie saailinge wat van haar afkom meer as die ander bome. Kan jy dink hoe ongelooflik het God hierdie skepping gemaak? Soveel so dat bome vir mekaar versorg. Neem die volgende voorbeeld. Sy het dit nou met ander bome gevind, maar ek gaan 'n voorbeeld van ons eie bome gebruik. Kom ons sê 'n wit stinkhoutboom staan in die son en die wilde pruim staan in die koelte. In die somermaande, as die son lekker skyn, dan gee die wit stinkhoutboom vir die wilde pruimboom meer voedingsstowwe. En as die winter aanbreek en die wit stinkhout se blare val af, dan gee die wilde pruim weer meer kos deur aan die wit stinkhout. Bome versorg mekaar. Kan jy dit dink? Ons almal het op ons rug gelê en na die boomtoppe gekyk wat so in die hemel instrek. Het jy al ooit gedink wat hier onder die grond besig is om te gebeur? Dink aan al die ander organismes wat onder die grond leef en so in koneksie met mekaar staan. Die skepping maak die werk van sy hande bekend. Sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Toch gaan die boodskap uit oor die hele wêreld en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. So verweef, so ongelooflik is die skepping van die Here. Genesis vertel vir ons, ek weet nie hoekom ons altyd so verbaas nie, maar Genesis vertel vir ons hoe God uiteindelik hierdie skepping aan mekaar gesit het. Dag 1 word geskep sodat dag 4 in daardie ruimtes inpas. Dag 2 word geskep sodat dag 5 in daardie ruimtes inpas en dag 3 sodat dag 6 daarin kan pas. 'N Mens dink selde daaraan
Maar as jy so daarna kyk, dan word alles bepaal deur die grondsoort wat op 'n bepaalde plek bestaan. 'N Sekere grondsoort het sekere breeblaarspesies wat tot gevolg het dat sekere nie net bome nie, maar plante daar groei wat sekere diere lok en insekte wat weer roofdiere lok. Wat weer insekte lok en amfibieë. En in 'n ander tipe grond vind jy dit dan heel anders. Die grond het soveel bepaal soveel en die grond het ontstaan vanweë dit wat in die sonnestelsel gebeur het met die metale wat uiteindelik hier op aarde begin vorm het. En so is die grond en die sonnestelsel met mekaar in verbinding. Maar so is ook op hierdie planeet die reënval. En die landskap bepaal waar die water heen vloei en die water dam weer op en bepaal weer waar daar bewers leef en visse en amfibieë. En so vind jy hoe hierdie skepping in die mooiste intriges eintlik die perfekte legkaart vorm. En ek en jy is deel van hierdie wonder. Ons is nie eenkant gesit nie. Die skepping, God het die skepping so gemaak dat die skepping voorbereid is op ons koms. Sonder die skepping, sonder die ruimte in die skepping sou ons nie bestaan nie. Ons goeie Vader gebruik juist die wonder van die skepping om ons te herinner hoe kosbaar hierdie planeet is. En uiteindelik hoe ongelooflik mooi die eenheid is wat bestaan in die skepping. Ek wil vanmôre 'n voorbeeld uit die natuur neem. Om dit as 'n beeld te gebruik wanneer ons nou verder praat oor die doop. Dink mooi aan wat ek tot nou toe gesê het rondom die eenheid wat daar in die skepping is. Kyk wat gebeur wanneer daar die eenheid versteur word en wanneer daar die eenheid deur die mens in gedrang gebring word. Net 'n oomblik die klank reg kry. Exciting scientific findings of the past half century has been the discovery of widespread trophic cascades. A trophic cascade is an ecological process which starts at the top of the food chain and tumbles all the way down to the bottom. And the classic example is what happened in the Yellowstone National Park in the United States when wolves were reintroduced in 1995. Kill various species of animals, but perhaps we're slightly less aware that they give life to many others. Before the wolves turned up, they'd been absent for 70 years, that the numbers of deer, because there was nothing to hunt them, had built up and built up in the Yellowstone Park, and despite efforts by humans to control them, they'd managed to reduce much of the vegetation there to almost nothing. They'd just grazed it away. But as soon as the wolves arrived, even though they were few in number, they started to have the most remarkable effects. First, of course, they killed some of the deer, but that wasn't the major thing. Much more significantly, they radically changed the behavior of the deer. The deer started avoiding certain parts of the park, the places where they could be trapped most easily, particularly the valleys and the gorges. And immediately, those places started to regenerate. In some areas, the height of the trees quintupled in just 6 years. Bare valley sides quickly became forests of aspen and willow and cottonwood. And as soon as that happened, the birds started moving in. The number of songbirds, of migratory birds, started to increase greatly. The number of beavers started to increase because beavers like to eat the trees. And beavers, like wolves, are ecosystem engineers. They create niches for other species. And the dams they built in the rivers provided habitats for otters and muskrats and ducks and fish and reptiles and amphibians.
the wolves killed coyotes. And as a result of that, the number of rabbits and mice began to rise, which meant more hawks, more weasels, more foxes, more badgers. Ravens and bald eagles came down to feed on the carrion that the wolves had left. Bears fed on it too, and their population began to rise as well, partly also because there were more berries growing on the regenerating shrubs. And the bears reinforced the impact of the wolves by killing some of the calves of the deer. But here's where it gets really interesting. The wolves changed the behavior of the rivers. They began to meander less. There was less erosion. The channels narrowed. More pools formed. More riffle sections, all of which were great for wildlife habitats. Ek doen dit rarig nie vir die effek nie, hoor. Kom ons probeer weer. Riffle sections, all of which were great for wildlife habitats, the rivers changed in response to the wolves. And the reason was that the regenerating forests stabilized the banks so that they collapsed less often, so that the rivers became more fixed in their course. Similarly, by driving the deer out of some places and the vegetation recovering on the valley sides, there was less soil erosion because the vegetation stabilized that as well. So the wolves, small in number, transformed not just the ecosystem of the Yellowstone National Park, this huge area of land, but also its physical geography. Dankie vir die hulp. Kan jy dink dat wolwe so 'n enorme impak kan hê op die ekosisteem? Vir 70 jaar was daar nie wolwe nie. Hoekom? Die mense het die wolwe doodgeskiet. En soos met die walvisse gereken, die wolwe is bose goed, ons moet hulle net uitroei, hulle maak die diere dood. Maar in die proses het die hele landskap verander. Die woord wat hulle daarvoor gebruik is trophy cascades. In Afrikaans kan jy sê trofiese kaskades of 'n voedsel in eenstorting, nee, 'n kaskade is 'n waterval. So jy het 'n waterval effek, 'n domino effek. Jy begin met een spesie, jy maak die hyenas dood. Die hyenas wat uitsterf, breek nie meer die beendere van die diere wat vrek nie, en die aasvoels kan nie meer die murg eet nie, en aasvoels begin vrek. En met aasvoels uitgewis word, bly daar die verrotte vleis daar, en siektes breek uit, en ander diere sterf, ander diere vrek. En so het dit 'n ripple effek. Ons kan so mooi praat oor die eenheid wat God tot stand gebring het in die skepping, en ons praat van ekologiese ineenstortings, maar wat van geestelike ineenstortings? Wat van geestelike watervalle, wat 'n domino effek het op grond van die besluite wat ek neem? Daar's 'n gesegde in ou Israel gewees. Die vaders eet groen druiwe en die kinders se tande word stomp. Die groot mense doen dinge wat die kinders se lewens vernietig. Kyk wat hierdie week gebeur het in die koerante, hoeveel vroue is die afgelope week vermoor. Geweld breek deur in 'n siklus van geweld en dit neem nog mense daarin op. Dit het 'n geestelike ineenstorting tot gevolg, 'n sosiale ineenstorting
wat een groter en groter effect het. Denk aan die effect wat afwezige paas het in die land van ons. 80% van die bykans miljoen weeskinders in hierdie land leef of een pa en een ma nog. Van een miljoen weeskinders in die land leef 80% van hulle se pa of ma nog. Maar as gevolg van gebrokenheid, hierdie geestelike ineenstortings, die domino effect wat het het, slaan dit deur na een volgende geslag. Die ouders eet groen druiwe, maar die kinderse tanden word stom. Die verlangen naar die liefde van een pa of een ma, bly levenslang bij een kind. Levenslang. Die effect van jouw leven het een gevolg, dit het een domino effect. Die boodskap wat die Here in Jesegiel 18 bring, namelijk dat ouders groen druiwe eet en die kinderse tanden word stomp, word gebring met de boodskap wat die Here sê, Israël, dit sal nie meer gesê word nie. Nee, wat gesê gaan word, is dat mense hulle het na die Here bekeer. En hoewel daar altijd een domino effect het, jy het altijd effect om jou, jy kan dit nie kies nie. Jy kan nie sê, ek het nou geen effect nie. Jouw leven heeft altijd een effect. En die effect van jouw leven, wat noodwendig is, leen naar twee kanten toe. Is dit een ineenstorting? Of is dit een heelmaking? Ik meen, kom aan, wolwe met tanden en harige pote. Maar wanneer hulle rol vervul, dan het hulle effect op die verandering van riviere, se lope. Hulle het een verandering op die landskap. Ek het in my ganse lewe nooit daaraan gedink nie. Een paar wolwe het die landskap verander. Kan jy dink, as die wolwe my en jou se gesindheid gehad het, en kom daar aan in die enorme Yellowstone National Park, en sê, nee wat, hierdie systeem kan nie gered word nie. Ek is maar net een klein rolspelerkie in hierdie groot ekologie. Wat kan ek toch doen? Die Here het vir wolwe een rol gegee om te speel, en so het die Here vir jou een rol gespeel. En as ek praat oor daardie rol vanmôre, is dit onmoontlik om daardie rol te definieer in so kort boodskap. Daardie rol wat die Here vir jou gegee het, is 'n leeftyd, se soeke en se vind, met wat die Here vir jou gegee het om te doen. Ons sê die hele jaar vir mekaar, liefde is die hartklop van die skepping. Liefde is die manier hoe ons na mekaar toe draai. Wat is die effect van jou leven op diegene rondom jou? Wat is die effect van jou leven op die mense en op die skepping rondom jou? Denk ek ooit daaraan, as ek een sneller trek in die woud, een struk stel, gif gooi, besluite wat ek neem, denk ek ooit daaraan, wat die ripple effect is van hierdie optrede van my? Denk ek ooit daaraan, dat hierdie geskree van my, hierdie klein mensie wat daarna moet luister, dat my stem hulle breinpatrone verander. Ons praat baie keer, so een kind is iemand se biologiese kind, nee, of is 'n aanneemkind. Neurologiese navorsing sê vir ons, dat gene, so rondom, wel onder die 50% in elk geval, van mense se optrede en se funksionering bepaal. Die grootste meerderheid van kinderse vorming en neurologische bane in die brein word gevorm door diegene wat hulle groot maak. Dan Siegel sê, ons moet die term biologische kind moet ons herdefinieer en sê nee,
Die ouder wat een kind groot maakt, of dit jouw eigen kind is en of dit iemand anders een kind is, jouw optreden heeft een grote rol in daar die kindse biologie als genetica. Als jij kind aanneem, kan jy hulle maar gerust jou biologische kind noemen. Jij het een effect op hulle leven. Denk maar een bietjie hoe hier die eenheid werk. Ek ervaar dit so dikwijls in my leven. Dan sit ons by die huis, of ek sit by die huis en ek dink aan een bepaalde bediening. En dan gaan sit ek en een paar mense saam, partykeer by die gemeente bedieningspan, of ek en my collega's gaan sit saam. En die oomblik, wanneer ons breine in een onsigbare netwerk met mekaar in verbinding tree, dan kom daar kreativiteit naar voren wat je op jou eie nie kan vind nie. Ons spot altijd met die twee mensen wat so gekeir het, die twee ouens wat so min gepraat het. Elkeen het op alleen op hulle plaas geboer. En as hy by mekaar gaan keier, dan sit hulle daar en sal 3-4 ure saam keier en nie een woord sê nie. En as mense daar gaan keier, dan hulle word ook net een keer genooi, want dan praat hulle te veel. En so besluit een van die ouens by die koöperasie, maar hy sal hulle wys. Hy gaan by hulle keier. En hy kom daar aan, nik sy kop, hy gaan sit op die stoep. En hy sê nie een woord nie, vir 3 ure lang. En toe hy loop, toe sê hy, nou maar, mooi dag vir julle, toe loop hy weg. En die twee vrienden kyk so vir mekaar, en skud hulle koppe en sê, praat te veel. Hoeveel keer sien jy opa en oma daar sit, vir hoe lang sit hulle daar, sonder een woord met mekaar te praat. Maar daar is een eenheid, daar is een verbintenis, wat dieper is als woorde. Hoe is het dat je soms in een ijsbak instap, en alles sê net vir jou, kom hier weg. Of partykeer ontmoet jy iemand, en jy voel net, hier is ek thuis. Daar is een connectie in die skepping. En kinders is diegene wat die meeste hierdie connectie vertrouw, dat het goed sal wees. Kinders het soveel vertrouwen. As hulle bang is, sal hulle armpies na enigeen toe uitsteek. Kinders ervaar intuïtief dat hierdie skepping in 'n eenheid moet wees. En mag ons as gemeente en as samenleving daar die eenheid heilig, dit respecteer en vir hierdie kinders een ruimte gee, waar hulle die eenheid kan ervaar. Want hulle is diegene in die lewe, wat die kwesbaarste is. Psalm 19 het ons laat besef, dat ons een is met die skepping, dat die skepping ons oproep, om die werk van Godse hande te sien. Maar ons moet nie in Psalm 19 uit dit aflei dat dit die skepping is wat red nie. Dit is goed om in die skepping te gaan sit. Hulle sê dit is baie goed in alle opsigte vir ons breinontwikkeling, vir ons emoties en alles. Maar dit is nie die skepping wat red nie. Hoor mooi wat sê die psalmdigter. Die skepping is nie die bron van lewe nie. Die skepping is die effek van die bron van alle goeie gawes. God is die bron van lewe, van wie ons liefde, ons lewe put. As jy hierdie woord een of eenheid vir 'n oomblik in die oog hou en soek daarna, dan sien 'n mens hoe dit oor en oor in die woord na vore kom. Luister net na hierdie paar verse. Ons begin met Jesus se gebed in Johannes 17 vers 11. Jesus bid vir sy disippels en in hierdie gebed vind ons hierdie woorde. Heilige Vader, bewaar hulle in U naam, die naam wat U my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Ons ken God as die drie enige God. Paul vra vanoggend, as ek mag Paul, vra, ek wil net seker maak van die doop. Sê ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Sê nee.
Ik doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Ja, taalkundig. Als je zegt in die naam van die Vader, van die Seun, impliceer jij dit beetje weg van die drie eenheid. En daarom, ik weet het klinkt nou baie klein, maar daarom het die kerk baie sterk daarop gefokus. Om sê, dat die woord van niet eenmaal genoemd wordt, want het is van die drie enige God. In Handelinge lees ons hier die mooie woorden, die vroege kerk. Hier is dit, hier is die eerste mensen wat tot geloof komen in Jezus Christus. Die groot getal wat gelovig geword het, was één van hart en ziel. Eén. Filippense 2 vers 2. Aangezien jullie die troos in Christus ondervind het, die aansporing door die liefde, die gemeenschap, die eenheid door die geest, die innige meegevoel en meeleving, hoor hoe dit die eenheid beskryf, nee, wat iemand anders voel is wat jij voelt. Maak dan nou my blijdschap volkomen, door eensgesind te wees, één in liefde, één in hart en één in strewe. Één. Efesiërs begin met de beschrijving van Godse herstelwerk aan die skepping en die verkondiging dat Jezus alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder één hoof verenig. Die Grieks het een ongelooflike lang woord daarvoor. Die woord in Grieks is, als ik reg onthou, ekephalaiousasthai. Wat betekent dit? Om iets onder één hoofd te verenigen is om dit dieselfde betekenis en dieselfde doel te geven. En daar die woord is die aaneenlopende gevolg daarvan. God is in Christus steeds daarmee bezig. Ons is in die hand van God bezig om ingewerkt te worden in die eenheid, in die harmonie, in die vrede en verzoening wat God tot stand brengt. Ons is deel daarvan. Broer, zuster, jongmens, ervaar vanmorgen dat God jou deel maakt van hier die eenheid. Jou gespartel en jou gespook en jou opstandigheid en jou geskree en jou wegdwaal, dis alles teenoor hier die werk waarmee God bezig is. Gee oor. Gee oor as jy nie meer kan nie, dat God jou in sy hande neem en een maak. Vanuit hier die eenheid met Christus is alle mensen wat in Christus is, tot een nieuwe mensheid verenig. Maak niet saak wat de ras, taal, cultuur, economische klas, geslag of waarin je ook al behoort niet. Als je in Christus is, is je tot een nieuwe mensheid verenig. Dit loop verder uit op de eenheid van die kerk. Een eenheid wat die geest is in ons smee, sê Efesiërs. Want daar is net, en hier hoor net die betekenis voor ons vanmorgen met die doop, daar is net één lichaam en net één gees, soos daar net één hoop is, waartoe God julle geroep het. Daar is net één Here, één geloof, één doop, één God en Vader van allemaal. Hy wat oor allemaal is, deur allemaal werk en in allemaal woon. Verskillende kerke het verskillende gebruike van die doop. En dikwijls sit ons als kerken met elkaar vast. Ons kan misschien met elkaar strijden oor, weet, hoeveel water moet je gebruiken, wat er tijdste van die leven. Maar weet dit, daar is net één doop, want daar is net één Vader, en één Christus, en één lichaam. Die kerk is één lichaam oor die hele wereld heen. My vraag aan jou vanmorgen is, is jij deel van daar die een? Alles, alles wat ons gelees het, moest jij vanmorgen hoor, God het jou met hom versoen in sy Seun, en door sy gees bring hy jou telkens nader om een met hom te wees. En uit daar die eenheid, kom die eenheid met mekaar, en die eenheid met die skepping, met hoe ons leef en werk en is. Als een wolf sy regmatige plek kan inneem en een landskap verander, wat kan jij niet doen nie?
Wat kan jij niet doen nie waar jij leef? Of dit bij Sonskynhoekie, of Magalieskruin, of wat er school of werk, waar jij ook al is. Kan je denken hoe jouw leven die landschap verandert? Vertrouw jij God dat Hij jou deelgemaakt heeft van hierdie boodschap tot aan die uithoeken van die aarde? Alleen wanneer ons liefde oorgaan in dade en ons hier die eenheid uitleef, dan alleen wordt liefde geloofwaardig voor diegene wat het niet ken nie. En mag die Heere voor mij en voor jou daarmee zien. En mag die Heere diegene wat vandaag gedoop wordt en die doopouers vandaag zien met daar die wete. Amen. Ik wil nou vragen dat die doopouers naar voren zal komen en ook diegene wat groot gedoop wordt vandaag, dat jullie reeds nou naar voren komen. Jullie kan hier voor die kansel komen staan, dan kan jullie zo naar mij toe draaien. Dank je. Ons wacht net gauw vir die doopouers. En die ouboete. Gemeente van ons Jesus Christus, God het ons lief en ons is sy kinders lang voordat ons daarvan bewus raak. Dit word deur die doop bevestig, want die doop is een van die kerk se twee sakramente. Dit wys vir ons duidelik dat God ons lief het. En net soos wat water in ons hande is en ons kinders kan bad en hulle skoon word, so is water die symboliek daarvan, die teken dat God ons skoon was en dat hy ons deel maak van sy Seun, Jesus Christus se lichaam. Die genade van God, die liefde van Jesus Christus, en die eenheid met die Heilige Gees, het betekenis vir ons hele leven, van ons kleinste levensoomblik, tot die dag dat ons ons koppe neerle. En daarom doop ons kinders van God, daarom doop ons ook kleinkinders van God, omdat ons glo, die doop is Godse teken aan ons. Ons antwoord maar daarop, maar is Godse teken aan ons. Die doop van hierdie broeders en sisters vandaag herinner ons ook aan ons eie doop. Ons glo dat die kerk die opdracht heeft om die evangelie aan alle mensen te verkondigen in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en hulle dan ook so te doop. Die doop in die naam van die Vader, als ons sê, ek doop jou in die naam van die Vader, getuig dit van ons nieuwe verhouding met God. In die naam van die Seun, dat ons verlos is, dat ons skoon gewas is. In die naam van die Heilige Gees, is die waarborg dat die Gees in ons wil bly en elke dag ons levens bly nuut maak. Met andere woorden, een leven van dankbaarheid leef. En die doop roep ons op om God lief te hê. Het is belangrijk dat ons die betekenis van ons doop uitleef, ons hele leven lang. Ouers en die gemeente moet daarom hulle kinders leer wat die doop beteken. Ons kinders behoort in die leven, hoe ons leef as gedoopt is, behoort ons kinders te ervaar hoe dit is om een te wees en daar die liefde van God te ervaar, om aan God te behoort. Ek wil nou vragen dat die doopouers vandaag en elkeen van jullie wat gedoop wordt, dat jullie dan op die volgende vraag gaan antwoord. Ik ga net eerst vragen voor die ouders hier vanochtend die drie vragen en dan daarna ga ik die andere twee vragen vragen voor diegene wat groot gedoop wordt. Heel eerste, gloe jij dat ons en ons kinders, ondanks ons zonde, dier God in genade aangeneem is. Tweedens,
Glooi jy dat die evangelie alles bekend maak wat nodig is voor ons verlossing, soos belig in ons belydenis. En as ek sê belydenis, dan is dit die belydenis wat ons vanoggend bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. So ons het die woord van die Here, dat ons belydenis, en dan hierdie belofte, beloof jy om jou kind te leer wat die dood beteken, en te laat groot word so in een geloofsgemeenskap. Vir diegene wat volwassen vandaag gedoop word, is die vraag, beloof jy om saam met een gemeente verantwoordelijkheid te aanvaard, dat as een medebroer en sister vir jou sê, soos in my geval, Tinus, jy maak nie nou reg nie, dat ek nie my nou gaan wip nie, en sê, man, jy het niks te sê oor my leven nie, dat ek my leven sal opstel, dat God talk, deur een medebroer en sister met my praat, en dat ek my leven sal opstel, dat God my deur sy gees en deur medegelowiges sal bly vorm. En daarom het ek dan nou vir julle al die vrae gevra, en wat is hierop julle antwoord? Ek wil daarom nou dadelijk sê, ek het een klompie van julle al gesien, maar ek kan nie julle name so onthou nie. Ek gaan vanoggend by Jannie en Marleen begin, en net vra, wat is julle antwoord hierop vanmôre? En sê net vir my jou naam. Nicola, wat is jou antwoord hierop? Jou naam is? Anton. Anton, wat is jou antwoord hierop? Vicky? Goed? Mariki, jou antwoord? Ek onthou jou baie goed van die troue af, Mariki, toe jy daar was. Ja. Ek wil dan nou vra, dat die kinders wat gedoop word, na vore gebring sal word, en dan gaan ons hier na die doopfont toe beweeg. Ek wil vra, dat Paul en hom teen saam hier kom staan. Ek wil asseblief vra, dat jylle na die tyd, allemaal van jylle wat gedoop is, net sal achterblijf vir 'n foto. Ek het nou van Lea vanoggend 'n foto, maar ek kon nie betyds 'n foto van jylle kry nie. So ek wil baie graag jylle foto dan ook hier by ons opset. Hoor, goed. Jylle kan gerus so onbeweeg, jylle kan dalk net so na die gemeente se kant toe draai, so om, Jannie, jylle kan hierdie kant toe beweeg. Dit is daarom een groot dag, dat sy sal vandag gedoop kan word, en is vir ons gemeente een baie groot voorreg, en ek wil vra dat jylle van Lea nader sal bring, hier na die doopfont toe. Nie allemaal van julle weet het dalk nie, maar hier die doopvond met die bakkie is in drie dele gedeel. Maar die water is nie apart ingegooi nie, die water is voller as die drie deelkies, om juist die drie eenheid te symboliseer en die eenheid daarvan. Het ek jou gewys, kom op wys jou net daarom. So lyk dit. Lea Du Plessis, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Mag ek haar 'n oomblikkie neem? Hallo Lea. Lea, hierdie is die nuwe boeties en sissies in die geloof wat die Here jou deel van gemaak het. En die Here het deur sy gees jou nou ingelyf in sy kerk, sodat jy deel kan wees van ons. Gemeente, hierdie is julle nuwe sissie Lea. Mag julle haar aanvaar en so leef, dat sy sal ervaar dat die Here 'n liefdevolle en 'n goeie God is. En ek gee nou hierdie klein ding vir julle terug, as simboliese oomblik, dat God vir julle hierdie kind gegee het, en maak haar groot, volgens God se wil. Julle kan 'n oomblik hierdie kant staan. Excuse. Ons het, julle kan net so staan, ons het saam met die doopboekie, het ons 'n spesiale geskenk vir elkeen van julle vanoggend, en ons sal dit nou vir julle gee. Goed, Paul, jy is volgende aan die beurt.
kom ik geef je die microfoon. Ja. Dat wil je graag weer. Kom daar. Ik wil dan niet die papiertjes op je grond gooien. Leanne, Glenn Jansen, ik doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Stap aan naar Tinus toe. Is jou naam Lea? Leanne. Leanne, ek gaan jou nou nie optel nie. Broers en sisters, hier is julle nieuwe sister in die geboort, Leanne. Mag julle haar oppak? En haar verzorg, en haar ontvang, as die kind wat die Heere gegeet in ons midden, en mag jylle vir haar wees die liefde van God lei, en die Heere mag al die beloftes, wat die Heere oor jou leven uitspreek, waar word, en mag jy dit elke dag in jou leven ervaar. En ek gee nou symbolies, hier die dochter van jou, terug aan jou, om haar groot te maak volgens Godse wil. En Johnny Jassens, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Stap dan na Tinus toe. Ek sou ook skaam gewees het op hierdie ouderdom. Johnny, hier is die gemeente wat God jou van deel maak. En mag al die beloftes wat God oor jou leven uitspreek, vir jou waar word. Mag jy die liefde van God ervaar in hierdie gemeenskap en in gesin waarvan jy deel is. En broers en sisters, ontvang hierdie broeder in die gemeente. En mag jylle die hele liefde en aanvaarding vir hom wys op Godse liefde. En ek gee nou terug, wie die mooi sien van jou, dat jy hom groot maak volgens Godse wil. En dan Benjamin Junior Jansens, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Ek stap so om na Tinus toe. Benjamin, kan ek jou maar optel? Ek sta net so by my. Benjamin, deur die Here wat jou gedoop het, word jy deel van Godse kerk en Godse kinders. En almal hier is deel van Godse kinders. Mag hulle liefde in jou leven vir jou laat weet dat mense se harte wat aan God behoort goed is. En mag jy in jou leven ervaar dat Godse beloftes wat hy oor jou uitgesprek het, dat hulle almal waar word. Broers en susters, ontvang hierdie boete in die geloof. Pas hom op en leef so dat hy daardoor die liefde van God kan ervaar. En ek gee nou hierdie seun van jou terug, dat jy hom groot maak volgens Godse wil. Chart Charles Ferreira. Charles Ferreira, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Amen. Charles, mag al die beloftes wat die Heere oor jou uitspreek, mag dit in jou leven waar word, en mag jy in die gemeenskap van gelowiges, die mense wat om jou is, die liefde van God ervaar, sodat jy vertrouwe sal hê dat diegene wat die Here geroep het, sy harte goed is, en hulle mooi na jou sal kyk. Broers en susters, ontvang hierdie boete in die geloof, en leef julle lewens so, dat hy sal sien en ervaar, dat God goed is. En ek gee jou nou symbolies terug, dat jou ma jou groot maak, volgens Godse wil, omdat jy Godsin is. En Ruby Ferreira, sê ek het reg Ruby, Ruby Ferreira, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun,
en die Heilige Gees. Ruby, deurdat God jou hierdie doop teken gee, maak jou deel van de geloofsgemeenskap, van die kerk oor die hele wereld en dat alle eeuwen leef. En is my bede dat God die kerkse harte so sal aanraak, dat allemaal wat om jou is, al die mensen om jou, aan jou liefde sal betoon en jou mooi sal oppas. Broers en sisters, mag jullie hier die sissie in die geloof ontvang en deur jullie leven vir haar wys hoe Godse liefde lyk. En ek gee jou nou symbolies terug aan jou ma, dat sy jou kan groot maak volgens Godse wil. Maria Elisabeth Bosch, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Marietje, kom staan hier bij mij. Marietje, dier dat je hierdie doop ontvang het, maak God jou deel van een geloofsgemeenskap, wat door al die eeuwen sy kerk genoemd wordt. En mag jij al die beloftes van God so in jou leven ervaren, die goedheid van mensen wat die Heere geroep het. Broers en sisters, ontvang hierdie sissie in die geloof. En wil jylle dier jylle liefde vir haar wys, hoe Godse liefde lyk. En mag jij elke dag daaraan denk, dat jij gedoop is, en dat die Heere jou oneindig lief het. Dan Anton, hy die so net so laas week, of hierdie week, toe sê vir ons, hy wil ook vanmorgen gedoop word. Anton Smit, doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Anton, Anton, die feit dat jy gedoop is, maak God jou deel van die kerk van al die eeuwe. En mag jy die boodskap van die kerk in jou hart elke dag omarm wat in die Bybel opgeskryf staan en in ons belydenis gesê word. En mag al die beloftes wat God oor jou leven uitspreek vir jou en jou leven waar word. Broers en sisters, ontvang hierdie broer in die geloof en leer hom deur julle liefde en optrede hoe die liefde van God lyk. Mag jy elke dag onthou dat jy gedoop is. Ek wil vra voordat ons vir julle net julle geskenkies gee, dat ons nou die seënbede sal sing en ek wil vra dat die gemeente sal opstaan en ons lig ons regterhande op en sing aan hulle die seënbede toe. Dat jylle jylle plekke sal inneem as gemeente en jylle net een oomblik sal wag. Dominee Annika en Tannie Hetty gaan vir jylle elkeen iets gee en die geskenkie wat ons vanoggend vir jylle gee is spekbome. En ons het nou hierdie jaar het ons geleer van spekbome hoeveel suurstof hulle gee. En ons wil graag vir jylle daardie boompies gee om by jylle huise te gaan hou, om elke keer te onthou van die suurstof wat ons in die skepping deel, omdat God ons so, excuse toch, so wonderlik geskaap het. Terwyl julle dit ontvang, wil ek net iets met julle deel. Ek het so 'n klompie jare terug gedeel. Vanmôre terwyl Paul so doop, dan dink 'n mens aan hierdie enorme betekenis van die doop, wat met so 'n paar vingers water net so op die voorkop gedrup word. Het laat my terugdink aan 'n wintersoggend in Salzburg in Oostenryk, waar mense in die kathedraal inkom en daar is so groot bak water en uit die hart van die saak is die gebruik dan, jy druk jou hand in die water en dan
raak jou voorkop, oor die hart en jou skouers, jou dade, alles daarmee saam, wat jy dan vir die Here gee. En terwijl ik daar so sit, in die koue wintersmore, kom daar iemand ingestap, en vat die water so en skud het so af, en vat die bietjie water wat oor is. En mense sou daar oor negatief kon sê, jy weet, daai water is Godse genade, vat die handvol en skep dit in. Maar as my iets so mooi in daar die symboliek, van eindelijk die persoon wat daar die water so afskud, van soveel keer in ons leven is ons met al die genade wat ons ontvang het, wat ons net so bietjie daarvan. Hoewel hier die water vir oggend so klein bietjie water is, moet ons net soos wat daar in die druppel water die betekenis lê van al die water op die hele planeet, so moet daar die druppelkie water julle herinner dat dit die betekenis dra van al die genade wat God vir ons het. Mag die Here julle ryklik seën en dankie dat ons vandag saam met julle hierdie doop kon vier. Ek wil vra asseblief, moenie weggaan nie, as julle na die tyd is, ons wil net graag van almal 'n foto saam neem. Julle kan julle plekke gaan inneem, omteens gaan net vir julle net 'n handdruk gee met die doopboekies, ekskuus tog. Dankie. Ek het nie voor die tyd so uitdruklik gesê nie, maar ek wil baie graag aan Corrie vanmôre, Corrie en sy vrou wat deel is van Sonskyn Hoekie en wonderlike betrokkenheid daar het en gehelp het met die kerk oprig. So ons bly om julle ook hier te sien. Julle is baie welkom hier in ons midde. En uit die hart van die saak, familie van die doopelinge, doopouers, vir wie dit 'n baie groot oomblik is. Kom ons bid nou saam. Hemel Vader, hoe kan ons U ooit dankie sê vir hierdie groot genade? Dankie Here vir die eenheid wat ons vanoggend opnuut weer besef het wat bestaan. Maak ons een Here. Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Kom ons sing nou ten slotte vonklied 344 vers 1, 2 en 3. Ergens kom 'n kind vandaan. Yeah.
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons trouwe hemelse Vader en die nabijheid van die Heilige Geest, sal met ons elkeen wees en bly.